Baie keer kan ons iets by kinders leer. Daar kom 'n stadium wat enige kind sê, dit is so, want my mama of my papa sê so. En op geen manier kan jy hierdie kinders anders oortuig nie, want mama en papa se woord is wet. En hulle vertel net die waarheid. Matteus 18 vers 3 tot 4 sê, Jesus vir ons, voorwaar ek sê vir julle, as julle nie verander en lief soos hierdie kindertjies word nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemele ingaan nie. Elkeen dan wat homself verneder soos hierdie kindjie, hy is die grootste in die koninkryk van die hemele. Ek en jy het die voorreg om te weet dat ons hemelse Vader se woord waarheid is. En ons moet net soos kinders word, leer om dit te vat vir wat dit is en dit te vertrou. Dit toe te pas en om net eenvoudig te doen wat dit sê en hier gehoorsaamheid te reageer en eenvoudig in geloof uit te leef. Die grootste vooruitgang van die evangelie verskyn onder die mense wat nog steeds reageer op die eenvoudige instruksies van die Here. Hulle reageer in een gehoorsaamheid sonder om te twyfel of om die Here se instruksies te bevraagteken. So, gaan jy vandag alles probeer uitreden of kinderlik op God se woord reageer?